Ja, ons is hier by ons bouprojek vandag en ons het hierdie reis onderneem as 'n gemeente van 2015 af. En dit is 'n wonderlike reis vir ons as 'n gemeente. Die Here het vir ons soveel beloftes gegee. Maar die Here het vir ons twee dinge gesê wat ons altyd in gedagte moes hou in hierdie hele proses. En dit is dat ons hom altyd moet eer vir dit wat hy doen. Dat ons nooit die eer na 'n mens toe moet draai of vir onsself moet vat nie. En die ander ding is dat ons nooit moet vooruitgaan nie. As die Here sê die tyd is reg, dan moet ons aanbeweeg. Maar as die Here sê dis nie nou die tyd nie, dan moet ons stadiger beweeg of stop. Ons as 'n gemeente het oor hierdie jare het ons ook al ons broodjies en vissies na die Here toe gebring en dis 'n ander belofte wat die Here vir ons gegee daar in Markus 6, waar die seentjie sy broodjies en vissies gebring het en almal het gedink is onmoontlik. Hoe sal ons vir hierdie duisende mense kan kos gee? En toe het Jesus die broodjies en die vissies vermeerder. So het ons, met ons bydraes wat ons gebring het, wat vir ons baie keer gelyk het soos 'n druppel in die emmer, het die Here dit vermeerder. En die Here het dit meer gemaak en die Here het wonderlike dinge gedoen. Ons het 'n groot mylpaal bereik, want hier waar ek staan is die ingang van ons gebou. En in die begin van die kwartaal het ons dit begin gebruik. En dis vir ons 'n mylpaal in die opsig dat dit was die hart gewees. Dit is waar Impetus gemeente se verhoudings gebou word, waar ons kuier, koffie drink saam, waar ons verhoudings met ander mense begin. Dis waar ons vriende uitnooi en hulle stap saam met ons in hierdie gebou in en waar die Here hulle lewe verander. Dis vir ons 'n groot mylpaal en wat dit ook vir ons besonder maak is dat ons hoofsaaklik het ons dit kontant gedoen. En ons wil vandag die Here eer daarvoor en vir hom dankie sê vir sy goedheid wat hy oor ons gebring het. Ons wil daarom ook vir julle almal baie baie dankie sê. Dankie dat julle opofferings gemaak het, julle broodjies en vissies na die Here toe gebring het en het vir hom gegee dat hy dit kan vermeerder. Ons is nog nie klaar met ons projek nie, ons is nog besig met 'n hele klomp goed. Maar ons wil vir julle dankie sê. Dankie dat julle bou saam met ons aan hierdie nalatenskap. Wat meer as 'n gebou is, dis mense se lewens wat hierdeur geraak word. En dankie dat jy saam met ons bou aan hierdie nalatenskap, dat daar mense gaan wees wat vir jare en jare nog, na ons selfs nie meer hier is nie, hier in hierdie plek Jesus gaan vind. Hulle verhouding met Jesus gaan begin. En dalk hulle hele lewe verander van die punt af wat hulle hier deur hierdie twee deure gestap het. Nou, ons het besluit dat ons, wat die toekoms van ons bouprojek aanbetref, het so 'n bietjie meer projekgedrewe hanteer. Anders as in die verlede waar ons groot projekte aangepak het, wat baie gekos het oor 'n lang tydperk, wil ons nou eerder kyk daarna om projekte te identifiseer as 'n gemeente en dat ons dan daarvoor sal geld insamel. Nou, ons het 4 projekte geïdentifiseer op hierdie stadium wat ons graag volgende wil doen. En hierdie 4 projekte is eerstens ons ingang waar ons graag daai plafon wil klaarmaak. Ons wil ligte daarin sit. Ons wil hom aan die kante toemaak dat ons ingang of ons wind lobby soos ons dit noem, sal gebruik kan word en toegemaak kan word. Die volgende projek wat ons baie graag wil doen is dat ons hier aan die bokant waar ek staan in ons gebedsvertrek wil ons graag ook klaarmaak. Daar moet nog glas en aluminium en plafon en toemaakwerk en kaste en so aan ingesit word daar. En ons wil baie graag hierdie projek klaarmaak omdat dit ons in staat gaan stel om eerstens die gebedsvertrek te gebruik, maar ook dat ons kursusse in die week daar kan aanbied, dat ons vergaderings in die week daar kan hou en hierdie vertrek ook so kan klaarmaak wat deel is van ons ingang in ons straat. Die volgende projek wat ons wil begin is ook om hierdie straat van ons, hierdie wonderlike kuier area van ons, dat ons sy vloer sal klaarmaak. Die sementvloer lyk wonderlik en hy's fantasties gedoen, maar dis nie ons finale afwerking nie. Ons wil hom graag soos wat ons toilette, badkamers lyk, ook met vinyl klaarmaak, dat ons die gevoel van die vloer wat ons graag wou gehad het, sal kan klaarmaak en dit is ook 'n R200 000 projek om dit klaar te maak. En dan laastens het ons as 'n gemeente behoefte om 'n groot kragopwekker generator te kan koop. Ons het klein generators wat ons gebruik op Sondag, maar dit voldoen nie regtig aan al ons behoeftes nie.
Ons wil baie graag die Here wil vertrou dat ons 'n groot 50 kVA generator kan koop sodat ons in al ons huidige en toekomstige kragbehoeftes sal kan voorsien dat ons wanneer ons beurtkrag het eenvoudig sal kan oorskakel en ons beurtkrag nie ons so kan raak dat ons nie kan aangaan of 'n klomp ander oplossings moet vind nie. So ons wil die Here vertrou daarvoor en ons wil vir julle vra as gesin, as individue, as vriende van Impetus gemeente of julle nie dalk ook saam met ons weer eens julle broodjies en julle visse na die Here toe wil bring nie. Wil jy nie saam met jou gesin bietjie gesels, kyk wat so opoffering kan julle maak, wat kan julle miskien prys gee, opoffer, bietjie minder van doen sodat julle in staat sal wees om vir ons bouprojekte kan bydra. En ons wil vra dat julle dit sal op verskillende maniere gee. Jy kan op die skerm sien dat daar verskillende maniere is om dit te kan gee. Maak net baie seker dat jy jou bydrae merk as boufonds wanneer jy gee sodat ons weet dit is spesifiek vir hierdie projekte gegee. As jy dalk spesifiek vir een van daai projekte wil gee, moet jy dan ook vir ons net so aandui of ons laat weet ek wil graag vir daardie projek wil ek gee. Maar ons gaan in die volgorde wat dit op die skerm was, gaan ons hierdie projekte nou aanpak en ons gaan dit klaarmaak. En dankie weer eens dat elkeen van julle ook saam met ons hier in die Here se koninkryk belê.